Dis die openbaring van die plan daar in die heiligdom, vers 26 tot 28. Die Bybel sê vir ons, die wat ver van die af is, gaan verlore, die vernietig die wat aan die ontrou is. Maar wat my aangaan, is my goed om naby God te wees. Ek het die Here my God gekies as my toevlug. Ek sal van al die werke, sal ek bly vertel. Vier dinge is my baie duidelik in hierdie gedeelte. Mag die Here vir ons seën met hierdie gedagtes ook nou. Ek het reeds vir die genoem, dis nie die goddelose se skuld dat ek voel soos ek voel nie. Ek kry seer, ja, ek word beïnvloed. Dis nie daai persoon, ek weet nie of jy sulke mense ook ken in julle lewe nie, ek het so paar in my lewe. As jy hulle stem hoor, en jy sien hulle, dan rys die hare so hier op jou rug, en jy voel soos 'n Jack Russellkie wat nou kat gaan aangryp nou. Weet jy, ek het so een of twee sulke mense in my lewe, wat die Here vir my sê, ek is lief vir hulle, ek het respek vir hulle en so, maar jy voel my ongemaklik oor hierdie situasie. Die verhouding met die goddelose en dit wat ek ervaar in my lewe is nie my probleem nie, is hoe ek het hanteer en hoe ek daarmee werk. Asaf beleef 'n verwydering tussen hom en God en nou moet hy fokus daarop. Hy noem toevallig van wat die einde van hierdie mense is, maar dis nie waar sy krag lê nie. Sy krag lê weer dat hy na hierdie tydens kan hy weer gaan staan en die mense lei en hy kan voel hoe God aanbid in waarheid en soos dit vir hom stel is om te wees en behoort te wees. My verhouding teenoor die mense wat my leer en in my getuienis is my baie belangrik. As hy sê, ek sou die verloon as ek sou wegbeweeg van die af. So nou en dan is daar iemand wat op Facebook iets so plaas en sê, ek bedank nou uit Facebook uit en dan is daar so, iewers het iemand iets geskryf van allemaal haak aan by hierdie ding. Van hoe dan Gods last dat ek vertel, hoekom hulle ook van God daar wegbeweeg. Wat allemaal om te lees. Kan julle dink, my vriende, in die getuienis ons gemeente vanmorgen, as ek vanmorgen hier by julle moet staan en sê, ek is nou genoeg van Godsdienst gehad, ek bedank nou, ek is klaar met die Here, ek gaan nie meer die Here dien nie, en daar gaan ek. Billy Graham se vriend het dit gedoen. Hy het 'n boek gaan skryf daar, Why I Left God. En wanneer Asaf dink in dit wat in sy hart aangaan, ervaar en beleef hy dit, en voor het daarby kom, sê hy, ek wil graag vir julle vertel. En julle getuienis het my gedra. Noem in die ons al saam my getuig ook hier oor. Dis die gemeente wat ons dra saam met die Here, is dit nie so nie? Ons bemoedig mekaar. Ons is nie alleen nie. Soos ons naby aan God is, soos ons naby aan mekaar. Kobus is ook my broer wat oorlede is. Daarby aan was, is my broer wat ek afgesien het daar. Dis 'n kosbare verhouding van hierdie verhouding van mense rondom my. En dan natuurlik my verhouding met God is die vierde gedagte, wat ek dan ook graag aan julle wil voorhou, die begeerte om naby aan hom te wees. En maak nie saak wat gebeur vandag nie. Maak nie saak of daar miskien 'n misverstand gewees het en wat ek miskien iets vanmorgen gesê het hier. Maak nie saak of jy soos ek is, ek is nou al oor 60 en ek vergeet baie goed. Maar as hy iets kostbaars wat ek graag vanmorgen in julle wil plaas en ek vertel die Here vir my sal seën ook daarin wat ek nou met julle deel is die ervaring om naby aan God te wees. Paar keer het ek al vir julle genoem. Hierdie gedeelte, die wyse waar het voorkom in die tekst, kom 'n paar keer daarin voor. En Asa wil het so graag onder die mense se aandag bring. En daarom eindig in vers 28 as hy sê, is my goed om naby die Here te wees. En hierdie geveg waarmee ons te doen, dat alles wil ons wegtrek van God af. Is nie interessant nie. Ons weet nie meer wat het is om met God se hart te praat nie. En hier is ook maar een ou belydenis uit my hart uit, maar nou nie vir ander mense gaan sê daarvan nie.
Maar as daar nou iets is wat my irriteer, is dat hierdie WhatsApp so aangestuur word. Dit is een kopie van een kopie van een kopie van een kopie van een mooie tekstie, van een mooi prentje, van een mooi preekje, van dit en alles. En ons, ek het 10 keer gekry al vandag, almal stuur hierdie kopies die hele wêreld vol. Maar wanneer laas het ons een WhatsApp van iemand ontvang of een communicatie? Wat uit sy teenwoordigheid van vanoggend daar waar God in sy stilte tyd van hierdie tekste gee het, kosbare boodskap in ons kom deel. Waar kry ons nog egte boodskappe in die sosiale media? Ons het kopie mense geword. En daarom sê hy, ek wil naby aan God kom wanneer ek met jou praat. Out of the presence of God into the presence of people. Ek bou nie my lewe op kunstmatige plastiek nie. En dan die laaste gedagte wat ek wil bring rondom hierdie openbaring van die plante vir my baie spesiaal was, is dat in die ontmoeting met God daar, in die heiligdom, het die goddelose mense nie verander nie. Ek is seker hulle was toen nog erger gewees. Wanneer jy ontmoeting met God het en homself in jou openbaar in sy teenwoordigheid die naby aan hom beweeg, ons omstandighede verander nie. Rentekoerse sal opgaan. Ons sal nog siek raak. Ons sal nog beledig raak. Dingetjies rondom ons gaan al rower en rower en rower raak. Maar in hierdie omstandighede is ek naby aan God. Jona het die voorreg gehad om te gaan praat met Ninive. Hy was vreeslik ontstel daaroor, want hy was nogal ontsteld geweest, want hy weet, hy gaan vir die klomp sê, hulle gaan vernietig word, maar die Here gaan hulle spaar, want hy is lief vir hulle. Hy probeer wegvlug, hy gaan deur die ingewande van 'n vis, hy land daar by Ninive. Die mense kom tot bekering, almal kom tot bekering. Maar hy ervaar niks daarvan nie. Hy is ongelukkig. Ons lees nie hoe hy gesterf het in die einde van sy tyd, maar ek dink het hy baie eensame mens gesterf. Want Jona moes verander in die uitdaging wat die Here vir hom gegee het. Om dit te wees wat God wil hy moet wees. Kan ek dit weer net weer herhaal? Jou omstandighede gaan nie verander nie. Jy gaan nog steeds sukkel om brood te koop. Jy gaan nog steeds in die oggend opstaan met die hoofpyn. Jy gaan nog steeds opstaan met daai pyn. As mense ouer raak, is ons 'n klomp goed wat ons nou stikkend is en jy liggaam staan nie so lekker op in die oggend nie. Dit gaan nie weggaan nie. Ons kan bid dat die Here vir ons seën en 'n wonderwerk, maar oor die algemeen dit gaan nie weg nie. God wil hê ons moet in die omstandighede verander. En dis wat Asaf beleef het. Nou ja, nou preek hy ons nou vir die mense, of hy bring nou in aanbidding, bid hulle ons nou saam. Maar daai ryk mense gaan nog daar wees, die goddeloses. Hulle gaan nog rykdom by mekaar maak. Daar gaan nog steeds die geweld wees. Hulle gaan nog steeds irriteer, maar ek is 'n ander mens, want die Here het my kom ontmoet, daar in sy heiligdom. Kenneth, jylle kan maar opkom. Het is een prachtige lied, die laatste vers is een prachtige tekst, as hy sê, na alles wat in my gebeur, alle uitdagings wat daar is in my hart, gaan vanmorgen uit, na almal vanmorgen in hierdie gemeente, en wat luister na hierdie video. Ek staan hier op een kansel, ek gaan ook door my ou dingetjies waarmee ek stoei, en ek ontken nie, dat jy moontlik op hierdie stadium in jou leven een geweldige krisis het. Misschien het die Here met jou vanmorgen met jou gepraat en jy sit in die gemeente met iets wat jou pla. Niemand weet daarvan nie. Die eerste plek, jy gaan nie geseën wees. Want die ding gaan vir jou vashou. My boeta, jy kan nie vir jou vrou lief hê as haar ander vrou in jou hart is nie. Jy kan nie jou kinders bedien as jy graag wil jou kinders moet wees soos ander kinders nie. Jy moet jou vrou lief hê soos wat sy is. Sy gaan nie verander nie. Want God het 'n roeping in jou hart in hierdie heilige verhouding wat hy met haar het. En ook die mense by jou werk en oral waarmee jy doen gaan. Hy sê, maar wat my aangaan, dis my goed om naby God te wees. Ek het die Here my God gekies as my toevlug. Ek sal van u werke vertel.